almal, my naam is Nicola en ek is 'n dieetkundige hier in ons pragtige dorpie van George in die Suid-Kaap en ek wil baie graag vir julle net help vandag oor hoe om 'n gesonde kosblik te pak vir jou, vir jouself en vir jou gesin. Ek dink so baie mense val van die wa af want hulle eet eenvoudig nie gesond nie, want hulle beplan nie genoeg nie en dan as jy weer sien in die middag en jy het nie 'n kosblik ingepak nie, dan wat doen jy? Jy klim in jou kar of jy loop af na die naaste kafee en jy koop vir jou dalk die verkeerde ding, want jy is nou eintlik honger en jy wil nou eintlik iets eet. So, en dan kies jy partykeer die verkeerde ding en dit kos jy ook net 'n klomp geld en jy eet onnodig ongesond. So, kom ons kyk bietjie hoe om dit vir almal beter te maak en dit is hoe om 'n gesonde kosblik in te pak. Die belangrikste deel van om 'n kosblik in te pak is om bietjie vooruit te beplan. So 'n mens moet sit en sê, okay, goed, ek gaan op 'n Sondag kyk wat is daar nodig, wat het jy nodig in jou koskaste en om net 'n bietjie vooruit te beplan. Ons gebruik 'n lunchbox beplanner, soos hierdie enetjie wat jy kan maklik afrol. Dit is maar basies net die dae van die week en dan min of meer wat jy sal inpak elke dag vir lunch vir jou kosblik. So verskoon my as ek so 'n bietjie wissel tussen Afrikaans en Engels en lunchbox en kosblik, maar julle sal almal verstaan. As ons 'n gesonde kosblik inpak, dan gebruik ons 'n riglyn om te sê, okay, dis die beste om dit in die aande voordat jy enigiets anders doen na aandete, gou-gou jou kosblik klaar te pak. Moet asseblief nie 5 uur opstaan en jou kosblik wil pak nie. Dis beter om dit in die aand voor die tyd te doen, dan is dit klaar, dis gedoen en almal is happy en jy kan in die oggend net opstaan en hom gryp en daar gat jy. Die ander ding is ook, onthou jou kosblik. Ek kan nie genoeg sê hoe baie ek al my eie kosblik vergeet het by die huis nie. Ek bly 30 km weg van my praktyk af en as ek nie my kosblik het nie en ek kom nie aan, dan het ek hom nie, dan het ek hom nou maar vergeet, want ek gaan nie sommer huis toe ry om hom te gaan haal nie. So belangrik onthou om jou kosblik saam te vat. Dan gebruik ons ook 'n riglyn van ons deel dit op in basies 4 kwadrante. So ons sê okay, daar's 4 komponente wat basies in jou kosblik moet kom. So dit is maklik om te onthou dat jy moet 'n porsie bietjie stysel hê, gesonde heelgrane, daar moet 'n klein porsie proteïene wees of 'n porsie proteïene. Gewoonlik is leftovers van die vorige aand 'n lekker ding om in te pak en dan moet daar ook 'n vruggie of 2 en 'n bietjie groente wees. En dan het jy 'n goeie gesonde kosblik. Okay, so kom ons begin gou-gou by die stysel komponent, want ek weet dit is een ding wat baie mense vir my sê, maar 'n broodjie is dit, ek wil nie brood inpak nie. Ja, as jy byvoorbeeld 'n probleem het met suiker of jy is 'n diabetes of jy ly aan insulienweerstandigheid, dan moet jy nie stysel inpak vir jou nie. Dan is dit natuurlik belangriker om vir jou 'n goeie proteïene in te pak saam met die groentes wat jy moet eet. Maar 'n normale konvensionele broodjie is actually gesond om in te pak en veral vir skoolkinders en kinders wat aktief is en mense wat aktief is het 'n brood nodig. No pun intended. Okay, so hoe kyk mens na 'n goeie broodjie? So belangrik om op die brood te kyk en daar kan jy sien dat hierdie is sommer net 'n Albany low GI broodjie. Op die verpakking sê hulle vir jou die woorde lae GI of low GI en dan weet jy dit is 'n lae GI broodjie. En wat dit beteken het, as jy dit nou eet, dan gee dit vir jou lekker stadige vrystellende energie en jy voel 'n bietjie vir langer versadig en so, dan wil jy nie gou weer eet nie. En belangrik ook om die brode wat jy koop af te wissel. 'n Mens raak verveeld met net een ding en jou kinders ook. Hulle wil nie net altyd dieselfde ding hê nie. So koop elke keer 'n verskillende broodjie en sorg dat daar altyd 'n bietjie verskeidenheid is met op die brood front. Maar onthou, lae GI is beter. En dan wil ek julle ook net wys, hierdie is 'n oulike Albany Ultima broodjie en dit is 'n koolhidraat gekontroleerde broodjie wat 'n bietjie laer in kalorieë is en nogals oulik as jy dit wil probeer en hy vries ook nogals lekker. So
probeer om. Okay, so niks fout met 'n broodjie nie. Die ander styselkomponente, net om dit bietjie af te wissel, veral vir die kinders, hulle raak moeg vir brood, is hierdie Simple Truth reeks van Checkers. Ek moet sê, hulle Simple Truth reeks is nogals oulik. Dit is partykeer net 'n bietjie duur, maar ek koop dit so een keer in 'n maand en dan is 'n bietjie net afwisseling te hê van dit wat ons eet in ons lunchboxes. Dan ook hierdie Nature Valley se bars, dis ook 'n lekker alternatief tot 'n stysel. So ek sal nou nooit in my kinders se lunchbox broodjie insit en hierdie insit nie, dit is 'n bietjie te veel. So een of die ander een, of dis 'n lekker alternatief as hulle nou tussen sportsoorte is om gou-gou so ene te eet, wanneer dit klaar die skool verby is en hulle gaan aan na hulle aktiwiteite toe. So dit is ook 'n lekker alternatief. Gepraat van mini cheddars, ek sien baie ouers pak dit as 'n standaard in. Ek dink hierdie is maar net meel en water en sout. Ek dink dit is glad nie eintlik goed vir 'n mens nie. Daar's ook baie MSG in. So probeer om nie dit in te pak elke dag nie. Doen dit soos wat ek koop een pakkie 'n jaar en my kinders eet dit dan dadelik op want hulle hou baie daarvan. Maar dit is nie 'n baie goeie go-to gesonde lunchbox item nie. 'n ander alternatief kan wees natuurlik as jy iets lus is vir iets souts, is popcorn of springmielies. Dis ook 'n lekker alternatief in jou lunchbox. En dan ook 'n pakkie Lay's lightly salted. Niks daarmee fout nie. Dit's 'n bietjie vet in, maar lekker sout en om so een keer 'n week 'n pakkie Lay's lightly salted in jou lunchbox te hê, gaan natuurlik nie die bank breek nie. So dit oor jou stysels. Onthou kraakbeskuitjies soos Provitas is lekker. Enige ryskoekies is lekker. So partykeer raak dit net 'n bietjie soggy en dan is dit nie so lekker om te eet nie. So probeer dit dan apart te doen en dan kan jy jou koekies en jou kasie apart sit en dan gee dit vir jou ook 'n lekker alternatief vir jou stysel. So dit is jou een styselkomponent. Die ander komponent wat baie belangrik is in ons lunchbox is natuurlik 'n proteïen. So proteïen maak dat jy langer vol voel, jy voel lekker versadig wanneer jy geëet het, en jy voel of daar net, jy weet, iets het jy het nou geëet. So dit is nogals belangrik om 'n goeie proteïen in te hê. Natuurlik begin ons met leftovers as 'n proteïen. Ek kan vir julle net wys, dit was my leftovers vir vandag wat ek gekies het. So dit is sommer net so ou 'n lamspastytjie wat ek gehad het en wat ek oorgehad het van gisteraand wat ek gebring het en dan gewoonlik sal ek net 'n bietjie babaspinasie bysit of bietjie blaarslaai of selfs net 'n wortel. Ek het altyd wortels in my yskas hier by die werk en dan eet ek dit vir middagete. So onthou leftovers as 'n proteïen en probeer altyd 'n bietjie ekstra gaar te kry. Jy weet as jy in die aand kook dat daar altyd bietjie ekstra is vir môre sodat jy 'n goeie proteïen kan inpak. Ander alternatief natuurlik is 'n eier. So eier is nog steeds 'n wonderlike ding. Ek glo dit is een van die mees bekostigbare proteïene daar buite. Dit is hoog in Vitamiene A, die geel. Dis goeie bron van yster. So onthou jou eiers. En as jy op 'n Sondag miskien 4 of 6 of selfs 10 eiers wil kook en dit kan eet, hou dit in die skilletjie in jou yskas. En dan kook jy dit op 'n Sondag en dan hou jy dit daar en dan kan jy net so vir jou lekker eiertjie 2 of 2 saamvat werk toe in jou kosblik. En my kinders kla partykeer, hulle sê die eiers stink, mamma, dit ruik nie lekker nie. So jy kan hom afskil by die huis, die aand voor die tyd en sit hom bietjie in glad wrap en vat dit so in jou kosblik met 'n bietjie sout en dan stink dit darm nie so erg nie. 'n ander alternatief is natuurlik okay, ek net so. 'n ander alternatief is natuurlik 'n ander alternatief is natuurlik 'n ander alternatief is natuurlik frikadelle. So frikadelle is nogals 'n lekker manier om seker te maak dat jy ook goeie proteïene inkry en ek sit sommer hierdie in my airfryer in die oond en dan maak ek almal gaar en dan vries ek 2 of 3 bymekaar en dan vat ek net soos wat ek nodig het uit die vrieskas uit en sit dit in 'n lunchbox. So dis ook 'n lekker manier om goeie proteïene in te kry.
Onthou, kaas is ook 'n lekker proteïen, enige kaas, jy weet, cheddar, mozzarella, gouda, wat ook al vir jou die lekkerste is. 'n blokkie kaas van so 30 gram is gewoonlik 'n porsie, ook 'n goeie proteïen. Ham natuurlik, ons kyk na hamme, dit is ook 'n geprosesseerde vleis, maar ons sê as jy die grein van die ham nog kan sien, dan weet jy dit is 'n beter tipe ham om te kies. En hierdie byvoorbeeld is jou gypsy ham of jou smoked ham, en pas op maar vir sandwich hams, want hulle is geprosesseer, is maar soos polony en Vienna's en daai goed. Dis nie so goed nie, want dit is hoë nitriete en nitrate, en eintlik nie goed vir jou nie, dit veroorsaak actually kanker, is carcinogenies. So gaan vir die hamme, wat jy die grein kan sien, die pastramies of die silverside, baie lekker op 'n broodjie. Hierdie enetjie is ook jou biltongpoeier, so dis ook 'n lekker, my kinders is mal daaroor, dit gee vir hulle 'n lekker vleissmaak aan die broodjie, so probeer ook gerus onthou van biltongpoeier, dit is ook 'n lekker manier om 'n vleiserigheidjie in te kry. Dan onthou ook jou neute, so jou neute is deel van jou vet en jou proteïenfamilie. Ek koop gewoonlik maar so groot bak neute, en dan probeer ek dit in klein houertjies te pere, soos hierdie. So ek sit dit voor die tyd, as ek die hele pak gekoop het, dan gooi ek dit voor die tyd, gaga alles in 'n klomp bakkies, en dan as ek my lunchbox pak, dan vat ek net 'n bakkie en sit dit in die lunchbox. En so ook ooreet jy nie jouself aan 'n klomp neute wat onnodig nie. En jy hoef nie duur neute te koop nie. Hierso het ek byvoorbeeld ook 'n bietjie cashewnete, maar dis nie nodig om altyd die duurste neute om gesond te wees te koop nie. So kyk maar vir die peanuts, net so goed as jy hou by jou porsie van omtrent so tussen 20 en 30 gram, dan eet jy die regte hoeveelheid. En dit gee ook vir jou daai lekker vol gevoel. En dan die laaste, maar die minste, net om te onthou, tuna is ook 'n baie lekker proteïen om in te pak. Ek wil nou nie elke dag tuna eet nie, glo my, probeer om maar dit so 1 keer elke 2 weke te doen. Maar dit is 'n lekker bekostigbare proteïen, en daar's omtrent 3 porsies proteïene in so 'n blikkie tuna, wat ek nogals dink baie gerieflik is, en ek dink hierdie blikkie was maar so om en by R20, so 'n nice bekostigbare proteïen. Okay, so ons het nou gepraat oor stysels, ons het gepraat oor proteïene, en dit is belangrik om die balans altyd lekker te kry in jou lunchbox. Dan die belangrikste is om te sorg dat daar altyd 'n bietjie groente en 'n vruggie is. So ek koop maar altyd hierdie snack groentetjies. Hierdie is die snacking cucumbers, dis nogal vir my oulik. En dan die klein baba mielietjies is ook lekker. Die seldery vingers, of ek koop sommer 'n heel pak seldery en sny hom sommer op, en dan ek weet ons grab and go net soos ons die landpakkies inpak, ook 'n baie lekker groente. En dan my ultimate lekker groente is natuurlik 'n wortel. Ek het altyd wortel in my yskas, probeer dit altyd daar te hou. As ek nie weet wat om te eet nie, of ek het net my vleisie ingepak, my leftover, dan weet ek, daar's altyd worteltjie in die yskas, en ek eet so 2 of 3 wortels, en dan het ek my groente ook ingekry daarom vir die middag. En dan jou kersie tomaties natuurlik is altyd 'n baie lekker go-to snack, as jy wil gou besel aan iets, is so 'n snack in jou kosblik ideaal. Dan natuurlik vrugte is ook belangrik. Ek dink is goed om 'n verskeidenheid te eet. Mens raak so moeg geëet aan appels en piesangs, maar ja, kyk vir jou altyd in 'n week om so 1 of 2 bietjie iets anders net te koop, soos 'n kiwi vrug of 'n filie is sommer 'n lekker fytjie. Ek gaan dit definitief gebruik. Jy weet, in my slaai, of ek sit dit by sommer 'n bietjie feta kaas in 'n slaaitjie, heerlik om 'n soet in te kry. En natuurlik arbeie en bessies is ook baie lekker, net soos die tomaties om net aan te pesel. So dit is ook ideaal in jou kosblik. Goed, en dan wil ek ook net vir julle aanmoedig. Ek dink baie mense vra, hoe hou jy jou goedjies koud? Hoe sorg jy dat jou goed vars bly? Natuurlik om jou goedjies die aand voor die tyd te pak help, want dan bly dit lekker koud in daai kosblik. Ek weet, met ons kinders het ons van hierdie kosblikke wat geïnsuleer is. Dit enige van hierdie is, jy koop hulle ook by Woolies van hulle, baie lekker, ook bekostigbaar, en jy kan vir jou 'n ice pack ook insit om jou kos lekker koel te hou. Of net 'n lekker koeler baggie.
Dan onthou ook van hydrasie. Ek dink ons almal dink altyd wat moet ons eet, maar ons vergeet ons moet actually ook iets drink. So, water is nogals ook goed om in te pak. Ek dink altyd as ek water ingepak het, dan is my kanse om die bottel op te drink baie groter as wat ek dit nie by my het nie. So, 'n goeie waterbottel is ook goed. Ek is mal oor hierdie Hydro Flask produkte. Ons verkoop dit ook hier in ons praktyk. En ek love it, want dit hou lank, en dit is, jy weet, dit is duursaam, en dit hou jou koue goed lekker yskoud, en as jy 'n slukkie vat, hou dit sommer op jou, jy kan ys ook insit, dan kan jy dit vol maak deur die dag, en dit hou jou water ook lekker yskoud vir 'n warm dag. En ook warm goed warm, so in die winter, as jy weer warm goedjies wil hê, dan hou dit jou warm goed ook vir jou warm. So die Hydro Flask is 'n lekker opsie om te hê. En onthou vir die kinders ook, hulle moet altyd maar 'n ou waterbotteltjie inpak skool toe. Dit is altyd goed vir hulle. As dit nie daar is nie, gaan jy nie noodwendig drink nie, maar as dit daar is, gaan jy die water drink. Dan wil ek net gou gesels oor vrugtesappe. So ek weet baie mense, dink dit is 'n vrug, dit is gesond, dit is beter as 'n koeldrank. Dit is nie beter as koeldrank nie. Onthou, hier is nogals baie suiker in, en partykeer meer suiker as wat daar is in 'n gewone blikkie Coke. So kyk maar na vrugtesappe, probeer om dit nie te doen nie. Ek sal dit eintlik net in meer gevalle inpak vir die kinders waar hulle miskien atletiek het die middag, of hulle het baie sport, dan is dit 'n lekker ding om te drink vir as hulle sport gedoen het. Maar as dit 'n gewone skooldag, dan is dit nie eintlik so goed om vrugtesap in te pak nie. Bevat, al is dit 100% suiwer vrugte. Onthou, vrugte suiker is nog steeds suiker. Daar's baie suiker in vrugtesap. So dit is 'n beter alternatief vir soos tot creamsoda, maar dit is nie 'n goeie elke dag se go-to nie. Ek dink baie vetsig is as gevolg van mense wat te veel vrugtesap drink, en ook tandprobleme wat dit veroorsaak. Dan 'n ander lekker drankie wat ek nogals gereeld inpak vir my kinders is volroumelk produkte. Hierdie boksie melk van Clover is vir my verskriklik oulik, en dit hou lekker in die lunchbox. Partykeer sal ek dit vries en dan gevries inpak, en dan teen die tyd wat hulle dit vir middagete wil gebruik, dan is dit al afgekoel, en dit hou ook sommer die res van die lunchbox lekker koel en koud. Ek pak nie meer yoghurt in vir die kinders nie, want dit is net 'n gemors. Dit werk nie, die seel van die yoghurtjies breek, en dan gaan al daai yoghurt oor die hele lunchbox. So ek het nou al my les oor en oor daar geleer. Ek sal eerder vir hulle 'n bietjie yoghurt aanbied laatmiddag as 'n snack, of as 'n go-to as ons iewers stop en hulle kan dit gou eet, maar nie in hulle lunchboxes nie. So ja, en dan net om bewus te wees van verskillende versteekte suiker in goedjies, jy weet, soos obviously jou lekkertjies, jou chocolates, al daai goed het nogals baie suiker in. Droëvrugte het ook suiker in, so probeer maar om dit tot die minimum in te sit. Jou vars is maar eintlik die beste. En dan net die etikette te lees vir die hoeveelheid suiker wat jy actually inkry. So daar is ook lekker raad wat ons julle later sal gee. So ja, ek wil maar net sê, ek hoop julle pak lekker lunchboxes in, en jy kan ons volg op YouTube, deur die subscribe button te druk, en dan ons probeer om vir julle al hoe meer lekker inligting te gee, en om dit te deel, dat julle dit actually kan doen by die huis. So ja, baie dankie dat julle geluister het, en ons chat weer.